Wanneer ons na die toets vir glikose kyk, gebruik ons glikosepoeier wat ons oplos. Jy kan 'n halwe teelepel vat en jy los dit vir jou op in 'n bietjie water sodat hy vir jou 'n glikose oplossing maak. Jy gooi van die glikose oplossing, gooi jy so 'n bietjie so 2 tot 3 cm in 'n proefbuis. En daarbey voeg jy Benedict se oplossing. Van Benedict se oplossing vat jy so plus minus 2 tot 3 druppels. Let op die kleur, hy is 'n ligblou kleur. En dan gaan jy hom in 'n bietjie warm water gooi. Jy vat 'n bietjie warm water, kookwater. Gooi dit in 'n glasbeker. Jy plaas jou proefbuis daarin en jy laat hom staan vir ongeveer 5 minute. Na 5 minute gaan hy vir jou 'n kleur gee. Jy sal sien hy word oranje-rooi kleur. Hy's meer oranje hier, maar hy gaan 'n oranje-rooi kleur vir jou vorm indien daar positief getoets is vir glikose.